Hi, good evening, ladies, and welcome to Farmers Travels. For those who are already on the line and viewing, tonight I have a bit of a bad news for you. As you can see on my other side, I have Adams van Sail from Conscious Caracal, but I'm going to do this in Afrikaans. For the reason is when you travel in your mother language, and he'll be talking to us about South Africa. Adams, welkom op Farmers Travels. Ek is baie bly dat ons in hierdie gejaagde skedule jou kon inkry vanaand. En vertel ons eers 'n bietjie meer, wat doen jy vir 'n lewe? Waar kom jy vandaan? Almal ken jou as van Conscious Caracal en al die ander kanale waarop jy is en ons weet van jou politiek en jy praat oor Suid-Afrika, maar vertel ons, wie is jy? Wat doen jy? Waar werk jy voordat ons met die reis begin? Alright, nee, baie dankie dat jy vir my genooi het, Herman. Ek waardeer regtig die uitnodiging en ja, ek werk vir AfriForum. Ek werk in hulle veldtogte afdeling en daarso is ek hard aan die werk gedurende die staat van inperking. Jy was self deel van een van ons veldtogte wat ons daar saam met Saai gedoen het. So ja, nee, dit is lekker om bietjie te gesels in Afrikaans, maar as daar mense is in die gehoor wat regtig wil die Engelse kant daarvan hoor, kan ons altyd in die toekoms weer in Engels sommer nog 'n episode doen as dit hulle pas en vir jou pas. Ja, dit sal perfek wees, maar dan praat ons internasionale reis, maar vandag is dit Suid-Afrika. Erns, soos ek en jy vinnig bespreek het, jy het nou al 'n bietjie wêreldreise gedoen, maar jy het gesê jy het 'n spesifieke liefde vir Suid-Afrika. En wat ek vanaand van jou wil weet, is jy moet vir my 3 plekke noem wat jou hart gesteel het in Suid-Afrika. Waarom dit jou hart gesteel het? En dan moet jy, dan sal ek die ander vragies vir jou verder vra vanaand. Dis 100%. Alright, so vir my die heel eerste plek waaraan ek dink is hemel op aarde en dit is Sabi in Mpumalanga. Pragtige deel van die land. In die wintertyd daarso, dit voel nie asof dit winter is nie. As jy daar is, die weer is so lekker rustig en glad nie te warm of te koud nie. Dis absolute idilliese weer as jy daarso is gedurende winter, Junie, Julie vakansie is perfek. Ek vandat ek al klein is, het ons al daar gaan kuier altyd in daai wêreld daar naby Hazy View. En dan ook tweedens die tweede plek wat definitief in my gedagtes inkom is Hermanus daar in die Weskaap. Dit is ook 'n plek wat ek al baie jare van my lewe, ek dink as ek al die vakansies wat ek al daar was bymekaar tel, sal ek 'n hele paar jaar seker hê in totaal. Is 'n absolute plek wat definitief 'n plek in my hart het. Die visvang daarso, die strande daar, die berge, alles is pragtig en dit is definitief baie nostalgiese plek vir my ook. Derdens sal ek sê definitief in Natal, sal ek sê daar Clarence se kant by in die Drakensberge. Absoluut ook 'n plek wat vir my definitief betower het as jy daar gaan stap in die berge. Koue oggende, koue nagte, maar dis lekker. Dis nie die onplesierige koue van die Kaap nie. Is net so 'n koue wat so hang in die lug, maar dis nie 'n wind wat onder jou klere inwaai en jou nat reën nie. Dit is ook 'n plek wat definitief vir my na in my hart is daar bo in Clarence. So ek het nou eintlik 3 provinsies genoem, is in die Weskaap met Hermanus, Mpumalanga met Sabi en dan derdens Natal se kant daar in die Drakensberge met Clarence. Erns, sê vir my, wat se tipe reisiger is jy in Suid-Afrika? Weet, ons kan vlieg, kar hier. Is jy die tipe reisiger wat in jou kar klim, afjaag, kus toe, binne so vinnig as moontlik, ons noem dit altyd die 6 ure marathon, probeer aflê om so vinnig as moontlik 'n maag uit te kom, of is jy die ou wat langs die pad stop en na interessante plekke kyk? Sê vir my eers, wat se tipe reisiger is jy in Suid-Afrika? Ek's definitief nie 'n ou wat jaag nie, ek is baie lief vir die lang pad, maar definitief as jy lang pad ry, is ek nie die ou wat 3 uur in die oggend wakker word, sodat ek kan 6 uur daaronder wees, of waar ook al ek ry, as ek reg oor die land ry nie. Vir my is dit as jy 'n aand kan oorslaap iewers, is dit perfek, veral as jy hier van die noorde af ry Kaap toe of anderste om, perfek om in die Karoo te gaan oorbly. Ek dink dit is definitief die plek om te wees as jy net vir 'n nag iewers wil gaan bly. Ek bedoel jy kan vir 'n week of meer in die Karoo ook gaan bly, maar om net 'n nag daarso te spandeer daar in daai wêreld is ook definitief iets wat bietjie jou hart, die dors van jou hart sal les.
Yes, ja, die ander ding wat ook vir my uitstaan van lang padry is die goed wat jy langs die pad sien. Ek bedoel dis 'n pragtige pad as jy afry van Pretoria of Kaapstad, hoe jy kan sien hoe die landskap verander. Jy kan sien hoe die omgewing verander en dis definitief iets wat ek dink enigiemand moet ondervind iewers in hulle lewe, iewers iets wat hulle moet beleef. Maar dan ook ek is die ou wat die scenic route ry, as ek ooit soos langs die see kan ry, is dit ook altyd baie lekker as jy daar af by die Oos-Kaap afry, Wes-Kaap ook, kyk of jy die mooi pad ry, al is hy bietjie langer, dis die soort reisiger wat ek is, ry die mooi pad, al gaan dit jou bietjie langer vat, jy gaan baie mooier foto's neem, baie mooier sigte sien, en dit gaan definitief die moeite werd wees. Jy praat nou van foto's neem, Erns, wat is jy lief vir foto's neem op die blankpad? Of het jy goeie fotografie kennis? Ek hou van foto's neem, maar ek gaan nou definitief sê ek's professioneel nie. Ek het nog nooit 'n klas bygewoon of opleiding daarin gekry nie. Ek gebruik nog steeds dieselfde kamera wat ek gekoop het toe ek 10 jaar oud was met my geld wat ek gemaak het deur sywerings te verkoop by die skool. Maar hy neem nog vandag baie goeie foto's en ek ken hom soos die agterkant van my hand, so dit help ook altyd en ek kan nie regtig kla nie. Ek's nou nie 'n ou met 'n verskriklike groot lens nie. Maar dit gaan nie regtig daaroor nie. As jy weet hoe om jou kamera te gebruik, jy weet waar om te fokus en jy weet wat se tyd van die dag om jou foto te neem, kan jy nog steeds met 'n goedkoop kamera baie goeie foto's neem. Ja, dit is feite. Erns, as jy nou die perfekte roadtrip, as ons nou so moet vir jou saamstel vanaand, waartoe sal dit wees en wat sal jy nou langs die pad doen? Want hoekom ek dit vra is, meeste van ons Suid-Afrikaners, soos ek vroeër vanaand gesê, ons is die marathonjaars, jy weet. En jy wil so vinnig as moontlik by die plek uitkom. Nou ek sit jou nou 'n bietjie hierso effens op die in die soeklig, maar om bietjie net vir ons Suid-Afrikaners te vertel, hoe sal jy by 'n plek kom en wat sal jy doen om by daai punt uit te kom? Kom ons praat van die perfect road trip. Ja, voor ek daar inkom, iemand in die kommentare is reg, Paul sê daar Kerns is in die Vrystaat, ja, jy is 100% reg, maar as ek aan Kerns dink ek dadelik aan die Drakensberge, so dis definitief, jy is 100% reg. Om die perfekte roadtrip te doen, sal ek sê definitief, soos ek vroeër gesê het, die pad, as jy kan van Pretoria of Kaapstad toe of Kaapstad toe Pretoria, dink ek is perfek. Daar's soveel plekke waar jy kan stop langs die pad. Ek dink as jy begin in Pretoria, kan jy eers lekker hierso in die noorde bietjie rondry en dan definitief oorslaap in die Vrystaat. Ek bedoel daar's pragtige, wat jy op 'n plaas wil gaan bly of 'n herberg of wat ook al, daarna by Kroonstad, kan jy daar oorslaap. En dan ook definitief in die Karoo as jy daar verbyry, as jy deur Graafrenet ry of daar in daai wêreld is, moet jy stop vir biltong, jy moet definitief 'n wildsvleis of 'n springbok pastei daarso koop by die honderde padstalletjies wat jy langs die pad kry. En dis nie die soort padstalletjies waar dit maar net 'n Celtex is nie, dit is regte, is nog 'n ou plaashuis padstalletjies wat jy kan kry in daai wêreld. So dis definitief iets wat ek sal voorstel vir mense. En dan as jy onder in die Kaap kom, sal ek daar definitief by die kus afry. Daar by Hermanus af, by Gansbaai af en deur daai dorpies, daai kusdorpies en vissersdorpies afry, bietjie kyk daarso, miskien vir 'n naweek daar bly vir 'n paar dae, daar bly visvang, bietjie op die strand rondloop, hang maar wat se tyd van die jaar dit is. En dan miskien laastens, as jy wil opeindig diep in die Kaap of diep in die Wes-Kaap, kan jy vir 'n tydjie daar gaan bly in die Boland waar ek groot geword het, daar by in Riebeek Kasteel se wêreld, daai Riebeek Vallei, die absolute pragtige foto's wat jy daar kan neem. Jy kan lekker gaan wyn proe in Stellenbosch of in daai hele Franshoek area of miskien selfs Tilbag. Jy kan daartoe gaan en dan miskien jou roadtrip eindig in die Kaap daar met 'n lekker wyntoer daar in daai wêreld. Ek dink dit sal die perfekte roadtrip wees. Jy praat nou van die Kaap, jy het daar groot geword. Ek kon dit dadelik optel aan jou aksent, jy weet, dit is so wonderlike, pragtige Afrikaanse aksent wat jy daar het. Jy weet, ons mense mis baie keer ook terwyl hulle deur Suid-Afrika toer, jy weet, die verskillende aksente in Afrikaans, jy weet, ek wat op Tswana magtig is, kan hoor van hoe die Tswana verskil van Brits af tot en met jy weet, selfs in die Vrystaat, jy weet, Kimberley se wêreld waar hulle nog steeds Tswana praat, is totaal en al verskillend, jy weet. En ek weet nie hoe voel jy daaroor nie, maar
as jy nou in 'n klein dorpie kom, dit is onbekend, waartoe gaan jy eerste? Behalwe na jou plek toe waar jy gaan bly. Waar sal jy eerste aandoen om die gevoel te kry van so 'n klein dorpie of 'n klein gemeenskap? Wel, dis iewers waar ek eers gaan en dis nie waar ek dink enigiemand dis die eerste ding wat in hulle kop inkom nie, maar jy gaan eers na die boekwinkel en na die tweedehandse boekwinkel toe om te kyk wat se skatte en Afrikaner daar te vind is. Dis altyd 'n baie lekker avontuur vir my. Maar dan miskien meer oor die algemeen dink ek moet jy vir jou 'n lekker eetplek kry, nie 'n chain restaurant nie, maar eerder 'n local plek waar jy kan gaan, kry vir jou 'n lekker restaurantjie daar wat goedkoop is waar jy kos kan eet wat daar in die area gegroei is en 'n lekker biertjie ook daar drink. Ek kyk altyd, ek's nou nie 'n hipster nie, so ek gaan nou nie probeer om craft bier te drink omdat dit die cool ding is om te doen nie, maar dit is altyd lekker om 'n bier te drink wat in die area gebrou is. Dis regtig 'n lekker ondervinding. Dit is hoekom ek dit sal doen. So ek sal 'n lekker eetplek gaan kry, maar 'n eenvoudige plek, 'n plek wat eie is aan die dorp en 'n plek wat die mense in die dorp ken. Ek sal eers 'n bietjie rondvra. Miskien vra sommer by die plek waar jy bly. Hulle sal altyd vir jou 'n goeie voorstel kan gee. Gaan jy daartoe geniet iets om te eet daarso wat eie is aan die dorpie, iets wat almal ken en probeer ook as dit moontlik is om miskien 'n bier of 'n drankie of 'n wyn daar te drink wat uit die area uitkom. Ek dink dit sal nogal mooi vir jou 'n goeie beginpunt wees. Erns, jy het nou gesê jy eindig op in die tweedehandse boekwinkels om die skatte van die dorp en wat se skatte en boeke daar is en dit is regtig van onskatbare waarde. Soms dit wat weggegooi word as onbenullig in onsself weet nie my boekrak hier agter my nie, maar in my ons ander studeerkamer is daar onsagbare hoeveelheid boeke, tweedehandse boeke wat ons gekoop het. Ek wil hê ons moet graag onder in die Kaap begin en die rede hoekom ek vra ons hierdie reis van die Kaap na Pretoria moet doen, is ek wil hê ons moet so dorp vir dorp gaan en dan moet jy vir my bietjie vertel, wat se weggesteekte geskiedenis is daar? Weet ons mis baie keer, ons ry deur 'n klein dorpie, of ons gaan deur 'n plek en ons mis die geskiedenis. Ons moet graag in die Kaap begin, Woester, Drie Susters en so op, weet. En kom ek vra vir jou so, tussen die Kaap en Drie Susters, wat is daar? Watter plekkies is daar wat jy vanaand vir die ouens sal aanbeveel om op hulle volgende reis moet hulle daar stop? Wel, dis nie presies tussen die ek ken nou nie my padkaart so goed nie, maar ek dink 'n plek wat jy definitief moet by stop is as jy net daar verby Beaufort Wes ry op pad Pretoria toe, is daar so 'n klein padstalletjie langs die pad. Sy naam is ek het dit nou vergeet, maar dit is eintlik meer van, dit is nie regtig 'n spesifieke plek waarby jy moet uitkom nie. As jy daai pad ry verby Beaufort Wes en jy ry nou daar op by die N1, op die ou end, wat gaan gebeur is jy gaan al die klein padstalletjies langs die pad sien en jy moet definitief dan op die uitkyk wees vir die wat soos ek vroeër gesê het, wat soos 'n ou huis lyk, wat lyk asof dit 'n plaashuis is en dan moet jy daar definitief van die biltong daar kry, maar daar's 'n spesifieke een net aan die kant Beaufort Wes, maar ek kan nou nie ongelukkig nie spesifiek sy naam. Dis nie jy dink nie aan Ronnie Sex Shop nie, want dit is die heel bekendste ene wat ek van weet in daai valley. Geskiedenis gewys, Erns, wat is jou liefde as jy nou so reis deur Suid-Afrika? Jou geskiedenis vanaand, dis waar ek op wil bietjie op wil hê ons moet fokus. Wat se geskiedenis word weggesteek in Suid-Afrika op hierdie reise? Wat kan jy ons vertel? Wel, die ding van geskiedenis is dat elke dorpie wat jy gaan deurry gaan geskiedenis hê. Ek bedoel as jy die pad ry wat toe hulle die voortrekker herdenking gedoen het waar hulle van die Kaap af opgetrek het na die voortrekker monument toe. Dan sal jy sien al die klein dorpies het 'n monument in hulle waar toe daai boere daar aangekom het wat hierdie groot simboliese trek gedoen het in die vroeë 1900s. Toe het hulle 'n monument daar opgebou, want elke dorpie was gereed vir hulle. As hulle daar aankom, dan het die dominee
gepreek daarso in die dorp, het hulle verwelkom, vir hulle verfrissings gegee en dan het hulle weer op hulle pad aangegaan. So as jy deur hierdie dorpies ry, moet jy altyd op die uitkyk wees vir standbeelde, vir monumente. As jy miskien iewers stop vir koffie, vra vir die mense wat daar bly oor of daar enige monumente in die areas. Ek bedoel, jy kan baie maklik, ek bedoel, is nou nie almal se ding wat hulle wil doen nie, byvoorbeeld na 'n konsentrasiekamp toe gaan nie. Maar daar's allerlei soorte historiese goed waartoe jy kan gaan. Daar's verskillende historiese herdenkingsplekke naby al hierdie dorpies. So definitief as jy daar deurry, elkeen van hierdie klein dorpies het 'n standbeeld of 'n monument in hulle middel, gewoonlik naby die kerk. Wees op die uitkyk daarvoor, maak tyd om te stop daarso, te gaan lees op die plaatjie wat dit is, waarvoor dit staan, wanneer dit gebou was, wat dit verteenwoordig. En jy gaan ongelooflike goed leer. Jy gaan regtig bietjie sien wat in die land rondom jou aangegaan het. En dit is definitief vir my iets wat ek altyd doen as ek daai paaie ry en deur die dorpies ry. En ek neem altyd 'n foto. Ek probeer soveel foto's as moontlik neem van die kerke, want veral as jy daar deur die Karoo ry, pragtige sandsteenkerke wat jy daar kry in die Oos-Vrystaat ook. Vanuit ek was nou vroeër hierdie jaar met werk, was ek daar in die Oos-Vrystaat in 'n dorpie met die naam Tabanshu. En daar's 'n absolute pragtige sandsteenkerk daar, maar dit is een van vele. As jy deur al hierdie dorpies ry, probeer om by die kerk uit te kom of net 'n foto van die kerk te neem en gaan soek ook vir daai klein monumentjies en standbeelde. Jy kan dalk iets ongelooflik leer. Ja, jy weet, Erns, ek dink dis baie keer ons probleme in die reis van Suid-Afrika. Ons ken Kimberley se gat. Ons weet van Maatjiesfontein. Jy weet, almal wil gaan kyk na die ou hotel op Maatjiesfontein. En ons mis soms om te stop in 'n klein dorpie en net daai geskiedenis van daai dorpie op te tel, jy weet. Jy het nou gepraat van Clarence. Bitter min mense ken Clarence se geskiedenis. Ek was 2-3 keer al daar en ek moet eerlik vanaand bieg dat ek ken nie Clarence se geskiedenis nie, jy weet. So jy sê, gaan jy na 'n plek toe om net daar te bly, soos wat ons nou in Clarence gedoen het, en hoe kan ek sê, jy wil net jou voete opskop, maar rondom Clarence sit ons met werklike pragtige geskiedenis. Jy praat van jou Basotho geskiedenis, wat reg langs Clarence is, en jy praat, ons het ons die Afrikaner geskiedenis met die Anglo-Boereoorlog, wat ook daar plaasgevind het. En bitter min mense weet van wat in daai gebiede plaasgevind het. Soos jy gesê, die konsentrasiekampe. Ek dink bitter min mense weet dat Nylstroom was 'n konsentrasiekamp. Hoeveel mense ry deur Nylstroom, hoeveel keer ry ons by dit verby, en besef nie dat daar was 'n konsentrasiekamp by Nylstroom nie. So ek wil vir jou vra vanaand, as jy nou vir ons kan plekke opnoem, boonbehalwe nou die slag van Majuba en daai goed, watter klein plekkies het jy al opgetel wat jy sal aanbeveel vir ons reisigers om definitief te gaan soek? Wel, definitief ek kan nie onthou presies waar dit is nie, maar dit is die monument wat gebou is waar Piet Retief en sy manne geslag was. Dit is definitief iets wat baie belangrik is in ons kultuur. Maar ook die Sandrivier Konvensie is 'n ander monument wat ek eintlik raak geloop het toe ek op hierdie met werk daar in die Oos-Vrystaat was. En dit is waar die ooreenkoms deur die Britse regering en die verteenwoordigers van die boere op 17 Januarie 1852 aangegaan is en onderteken is op 'n plek so dit is naby 'n plek met die naam Aldam. Maar en dis waar Andries Pretorius was die leier van die boere verteenwoordigers en William Hague was die leier van die Britse verteenwoordigers, en dit is waar die Transvaal eintlik daai waar ontstaan het in daai manier. Maar ja, jy moet vir sulke goed kyk. En dan 'n ander ding wat ek dink mense ook hulle oog voor moet uithou, is as jy deur die Karoo ry, is daar by die klein dorpie, sal jy sien, is daar baie monumente oor die Boereoorlog. Elkeen van daai klein dorpies het 'n standbeeld vir soldate van die Boereoorlog. Daar's 'n pragtige standbeeld wat ek nog nie self besoek het nie, met die naam Afskeid. Dis 'n standbeeld van 'n boer op sy perd wat vir sy vrou wat afskeid neem van sy vrou. En ek moet vinnig vir jou kyk hierso of
of ek dit kan Dis kry doodreg, waar gaan. dit is. Gaan aan. Want ek het dit raak gesien 'n tydjie hierso sy. So dit is 'n standbeeld in, kom ons kyk. Dis in Bloemfontein. 'n Pragtige standbeeld wat eintlik daai hele gees van die boereoorlog uitbeeld. Die feit dat dit was mans wat in die oorlog gaan veg het, maar hulle moes hulle vrouens en kinders agterlaat. So ek dink dit is die soort skatte wat jy sal vind, is dat jy moet net bietjie na jou, as jy in die dorp is, bietjie rondvra oor, is daar enige standbeelde hierso, maar gewoonlik is dit nie weggesteek nie, gewoonlik is dit baie naby aan die kerk, of is naby aan die hoofpad deur die dorp, en dan soos ek gesê het, vat jou tyd om daar te gaan stop, gaan lees bietjie en leer bietjie iets oor jou geskiedenis. Maar daar's nog baie plekke wat ek self nie eers van weet nie. Ek het nou eintlik eers die afgelope paar jaar begin bietjie aktief soek vir sulke goed om te gaan besoek. Iets wat nou nie histories is nie, maar ek dink iets wat mense tog moet besoek vir perspektief is definitief die plaasmoorde monument. Of nie, ek weet nie of dit 'n monument is nie, maar die plaasmoorde ek dink dit is dit in Limpopo waar dit is. Ja. Waar jy dit kan, ek dink dis definitief iets wat jy moet gaan besoek, maar meer vir 'n kontemporêre perspektief oor die situasie wat ons boere elke dag moet in die gesig staar, en 'n bietjie vir jou te laat agterkom dat jy's baie bevoorreg as jy nie daar alleen op 'n plaas bly nie. En miskien ook veral vir mense wat dink die probleem van plaasmoorde is nie so erg nie. Ek sal definitief vir hulle aanraai om daar 'n draai te gaan maak en al die krisis te sien met die regte name van regte mense op. Ek dink dis iets wat almal moet sien. Al is dit nou nie miskien die mees opkikkerende ding nie, dit is tog iets wat 'n realiteit wat jy moet van bewus wees, sodat jy, as jy met mense in gesprek tree daaroor, ingelig kan wees oor hoe groot die situasie is. Ja. Jy weet, anders maar ook op pad soontoe, as mense enigstens 'n reis soontoe wil aanpak, begin op 'n punt en doen dit as 'n geskiedkundige reis. Jy weet, ons het soveel nalatenskap in van hier af tot bo in die noorde waar hierdie kruise monument is. Mense besef nie die hoe ook nie net die boere nie, maar plaaslike bevolkings ook as gevolg van die Anglo-Boereoorlog ook wat hulle ontwortel is. Ek dink bitter min mense weet dat daar 'n swart konsentrasiekampe gewees waarheen die plaaslike bevolking weggevat is klein stede, klein gehuggies, veral in die Magubas Kloof area. Weet, bitter min, almal gaan Magubas Kloof, Johannesburg toe, maar ek dink bitter min mense gaan doen die navorsing oor wat het gebeur, hoe het die Britte gegaan en fisies die Maguba hulle het hom gaan uitmoor. Weet, omdat hulle gevoel het dit is, en daai geskiedenis deel te maak van jou toer. Weet, ek voel weer passievol daaroor. Ek sê ons moet al die kante van die munt kyk, weet. Met Maatjies Fontein waar die Britte hulle monument vir Lord Methuen opgesit het, jy weet. Bitter min mense ek net gou, ekskuus, verskoon my, ek gaan jou bietjie op die spot sit hierso. Dan 2 ander plekke of 3 ander plekke wat ek definitief vir mense sal sê wat hulle ook moet besoek, is definitief die vroue monument in Bloemfontein. Ek dink dis ook iets wat mense definitief van bewus moet wees, hoekom daai monument bestaan, hoekom Afrikaners uit hulle pad het gegaan het om spesifiek vir vroue 'n monument te bou. Dan ook definitief as jy in die Weskaap is, gaan na Franshoek toe en gaan na die Franse Hugenote monument. Ek bedoel, dis my voorvaders daai. En baie Suid-Afrikaners vandag, ek bedoel, daar's soveel Suid-Afrikaners vandag met Franse van en nog steeds, al praat hulle nie meer Frans nie. Gaan bietjie in Franshoek na die Franse Hugenote monument toe, pragtige parkie daar waar jy kan gaan piknik en gaan sit en bietjie perspektief kry oor die verlede. En dan laastens ook seker die taalmonument, dink ek is ook baie belangrik om te besoek. Ek was nou jare laas daar, maar ek dink dit is ook iets wat elke Afrikaner en Afrikaans sprekende iewers op hulle lys moet hê as hulle daar in die Kaap is, om definitief 'n draai daarso te gaan maak. En dan ook as jy daar in daai area is, kyk of jy miskien net en dit gaan 'n bietjie meer weg van die historiese kant af, meer na die vakansiekant toe. Ja, nee, dit kyk of jy bietjie daar op 'n plaas kan gaan bly daar in Tulbagh of in die Stellenbosch area, gaan bly daar op 'n wynplaas. Jy hoef nou nie uit jou pad uit te gaan jou beursie te breek nie. Daar's goedkoop plekke waar jy kan bly wat nog steeds lekker veilig en op 'n pragtige area is.
Gaan bly bietjie daar op 'n plaas en kyk of jy 'n toer van 'n wynplaas kan kry of 'n toer van 'n wynkelder. Kyk bietjie hoe wyn gemaak word, daai wyn wat jy elke naweek geniet. Kyk bietjie wat daar aangaan en hoe dit op jou tafel opeindig. Ek dink dis iets wat baie mense ook kan doen en baie interessant sal vind. Kat, Kat's referring to marching to Pretoria by the British. So weet jy, erns, die groot ding wat ek gesien het in Suid-Afrika, wanneer ons reis, weet, ons nou die geskiedkundige kant gevat, baie die algemene konsensus is dat die Kaap is duur. Jy weet, vir ons, vir meeste mense, noord van die De Tooy-Sloof-tunnel is die Kaap is duur. Jy het nou dit aangeraak en gesê, gaan soek na daai plase, jy weet, of daai klein herberg plekkies, weet, ons wil almal in Kaapstad bly. Rondom Tulbagh, rondom die area waar jy groot geword het. As jy vir ons kan plekkies noem, wat jy sal sê, is 'n definitiewe plek wat jy moet eerder gaan bly of besoek, eerder as in Kaapstad self. Want Kaapstad is nie baie ver vandaan nie, is maar wat 80, 90 km, as ek dit so as ek dit reg het. Wel, ek sal sê eerstens Riebeeck Kasteel. Jy moet definitief daartoe gaan, pragtige klein dorpie aan die voet van Riebeeckberg. Jy kan daar uitstekende kos kry, pragtige foto's neem, lekker daar in die natuur gaan rondloop, bietjie daai klein dorpie gevoel weer kry. Baie lekker bars ook daar as jy hou van 'n biertjie. So ek sal definitief daar in Riebeeck Kasteel gaan bly as jy in daai wêreld is. Ook natuurlik 'n ander deel van die Weskaap wat ek goed ken is Stellenbosch en daai hele area daar, want ek was daar vir 4 jaar op universiteit. So maar dit is meer die duurder kant. So dit is nou nie as iemand nou nie genoeg geld het vir dit, kan ek verstaan. Maar daar is tog goedkoop plekke waar jy daar kan gaan bly, maar ek sal daar in die Stellenbosch area gaan voorstel julle daar gaan bly, gaan op 'n lekker wyntoer. En dan ook natuurlik, soos ek vroeër ook gesê het, daar by Tulbagh se kant, daar kan jy vir baie goedkoop bly en dit is absoluut ook pragtig daar in daai klein dorpie. Jy kan daarso in 'n bed and breakfast of iewers bly vir 'n paar dae en dit gaan nie vir jou te duur uitwerk nie. Veral nou na die staat van inperking is daai dorpies uitgehonger vir nuwe kliënte en vir toeriste. Ek sal nou definitief aanraai dat jy 'n bietjie daar 'n draai gaan maak, maar regtig die Weskaap is vol van hierdie klein dorpies waar jy kan gaan oorbly vir goedkoop. Jy hoef nie in die hotel te gaan bly nie. En regtig daar's soveel om te doen. Veral as jy hou van die eenvoudige goed, jy gaan nou nie op 'n boottrip kan gaan of na 'n film kan gaan kyk wat ook al, ek weet nie wat so 'n ander klisjé goed baie toeriste doen nie, maar jy gaan daar op 'n plaas kan gaan rondloop, jy kan gaan kyk hoe 'n plaas werk, jy kan gaan sien hoe daai klein dorpie funksioneer. Jy kan lekker net daar in die strate verlore raak, pragtige foto's neem en dis baie veilig daarso ook in baie van hierdie kleiner plattelandse dorpies. So ek sal definitief aanraai as jy in daai wêreld is, moet jy definitief op 'n plaas tema toer gaan. Jy moet bietjie die plase en die boerdery en die landboukant van daai wêreld gaan beskou. Veral in die winter of net miskien aan die begin of einde van die winter wanneer dit nie te reënerig is nie, wanneer daai wêreld pragtig groen is. Selfs daar Mamasbury se kant waar ek groot geword het, ook pragtige wêreld vir foto's, veral as dit nou 'n bietjie groen is en die canola landerye is geel en alles is en daar's ook as dit nou koringseisoen is ook pragtige groen lande daarso. So regtig as jy iemand is wat hou van fotografie, gaan kry jy 'n goedkoop plek in een van daai kleiner dorpies daar in die Boland en gaan bly miskien daar vir 'n week. Ek dink as jy dit kan inpas op jou kalender, is definitief iets wat ek sal aanraai. Erns, die staat van inperking wat so 'n massiewe impak op ons toerismebedryf gehad het. Ek weet die groot ding is, en dis wat ek jou vanaand wil vra, ons gaan nou 'n bietjie na afwyk van wat die kanaal eintlik oor gaan. Wat is julle siening by AfriForum en jou persoonlike siening oor wat gaan hierdie impak op ons toerismebedryf hê? Want vir die afgelope paar livestreams wat ek gedoen het, was een van my goeders is gaan ondersteun ons plaaslike
besighede wat toerisme aanbetref, en ek het ook persoonlik dan Farmers Travels het dan 'n persoonlike wat hulle noem, ek het besluit dat ons sal nooit weer SAL gebruik nie, sabotasie is die verkeerde woord. Boycott, ja, dit is die Engelse woord. Ons het 'n boycott uitgeroep teen SAL. Hoe lyk die toekoms van ons toerismebedryf vir vorentoe? Vir my is dit as jy 'n Suid-Afrikaner is en jy's 'n toerist in jou eie land in terme van rondreis, jy moet definitief die kleiner plekkies ondersteun. Moenie die ketting restaurante ondersteun nie, moenie die groot hotelle ondersteun nie, ondersteun die klein bed and breakfasts, ondersteun die klein restaurantjies en koffiewinkels. As jy in daai klein dorpies ingaan, ondersteun daai plekkies wat regtig eie is aan daai dorpie, nie die plekke wat jy enige ander plek in die land kan kry nie. En as jy in daai klein dorpies is, ondersteun soveel besighede as moontlik. Moenie al jou inkopies doen net by een winkel nie. Kyk of jy as jy jou tyd dit jou toelaat, probeer by soveel plekke as moontlik koop. Byvoorbeeld koop by die een winkel 4 maakhout en jou groente by 'n ander een in die straat. En omdat daai klein dorpie so klein is, dit beteken nie jy gaan reg oor die dorp moet ry om dit te doen nie. Jy kan sommer in die hoofstraat afloop en alles kry wat jy nodig het. Maar kyk of jy bietjie jou ekonomiese inspuiting as jy in daai dorpies is kan versprei so wyd as moontlik en ondersteun die mense wat daar in daai dorpie is, maar nie die groot kettingmaatskappye nie, ondersteun die local mense, die mense wat regtig nou sukkel in hierdie tyd. Maar ek sien al soveel mense wat hierdie idee van my deel om die plaaslike mense te ondersteun, dat ek dink definitief dit gaan 'n groot pad gaan. Dit gaan ver gaan om hierdie klein dorpies te help na hierdie knou van die staat van inperking. Erns, dit is so baie mense vanaand in die live chat tips gegee. Ek sien hier so Count van Tottenkopf wat sê, if anyone ever goes to Comic and wonders what the strange huts near the cross is, they're old World War II pillboxes. Interessant. Weet, en dit is vir my die wonderlik van hierdie kanaal is dat die mense wat in die live chat is, ook met ons punte deel. En so, jy weet, dit is klein goed, weet. Ons dink die Tweede Wêreldoorlog het glad nie Suid-Afrika geraak nie, maar dat ons was eintlik 'n brandpunt gewees. En veral op die Weskus, weet, met Namibië en die Duitsers net bokant ons. Erns dan vanaand, ek weet nie of jy weet nie, en dit is waarvoor baie van die kykers vanaand hier is. Ons doen Farmers Travels doen dan ook 'n vraag en antwoord sessie om so 'n bietjie na ons ouens se algemene kennis te kyk. En hierdie ene gaan ek in Engels doen terwille van my Engelse kykers wat vanaand hier op is. So, ladies and gentlemen, this is that time of the evening where Farmers Travels will be posing the trivial questions that all of you have been waiting for. I'm not going to make it easy on Aaron's tonight. I've got a few tricks up my sleeve and a few aces. Before we start, I just want to mention, Kat, sandparks is for me a very, very touchy situation because that is where our animals are kept. It's very difficult to say boycott sandparks because if we boycott sandparks, we are also boycotting the animal welfare of our country. Although we have a lot of game farms that breed with animals, our national parks is one of the most important part in animal conservation in South Africa, and for that reason I will never go against sandparks. Our animals are too important of a part of our history and our heritage in this country. What it comes to SAA, it's just a money spending racket, and it's costing us money. They can sell those aircraft, and rather sell it to a private company who can pay the staff and the pilots, and those aircraft are definitely not on scale that it is. It's a human welfare situation and not an animal welfare. All right, Ernst, are you ready? Okay, your first question for tonight. Ernst, guys, hang on. Ernst, kan jy vir my vir 5 minute aangaan net om bietjie oor Suid-Afrika te praat? Ek moet dringend 'n oproep antwoord. Ek is op standby as mediek. Dit is 100%. Alright, so iets anders wat ek dink ook hoe julle kan help om julle gemeenskap gedurende hierdie tyd te help,
is as jy in 'n dorpie is waar daar baie keer toeriste na toe kom, as jy in 'n toeristedorp bly of selfs net in 'n stad bly waar daar baie toeriste attraksies is, kyk of jy ook daai plekke kan ondersteun deur byvoorbeeld daartoe te gaan. Vat jou gesin daartoe vir 'n dag. Byvoorbeeld die Voortrekker Monument is die beste voorbeeld. Jy moet definitief gaan ondersteun hulle daarso. Die staat van inperking het regtig hulle 'n groot knou gegee. Vat jou familie of gesin of meisie of vriende uit daar vir 'n dag en gaan braai bietjie daar en ondersteun hierdie erfenis sites wat ons het. Ek dink dit is baie belangrik. Jy moet definitief hierdie soort mense ondersteun, want dis hulle wat baie hard getref was deur die staat van inperking. Erns, ja, baie dankie en ja, daarom is dit dan niks ernstigs nie, is net iemand wat vir my moes inligting gee. Erns, jou eerste vraag, your first question for tonight. And viewers, you know the rules. Don't help unless he asks you for your help. In which country will you find the animal called a yak? It's spelled Y-A-K, yak. And it's quite indigenous to one country. Ek weet hoe hy lyk. Dit lyk amper soos 'n buffalo, soos 'n harige buffel. Yes. Yes, baie reg. You find yaks in probably a very mountainous country somewhere in North America, but I don't know. You have to travel a bit further to the west of your North American country. I would say Canada then. No, further west. Iceland. Guys, can we east? Sorry, Kat. North. Oh, sorry, east. Sorry, Kat. You're right, east. Well then, to the east of North America would be Russia. Lower of Russia. You have to go a bit lower than Russia. You're close, but a little bit low. It's one of those strange countries like Uzbekistan or Mongolia. No. One of those. It's Mongolia or China. Yak is quite indigenous to that area. It's also one of the animals that's herd by the Mongolians, and they use the yak milk to make a specific alcohol. Okay. Quite potent if you visit Mongolia. It's an alcohol made from milk. Yes. I didn't know you could do that. Yeah, it is quite interesting. You should read up about that. It's an alcohol drink that's made from yak or cattle, or what they call it, yak milk. Quite potent, apparently, by people who have drunk it. All right. This is quite an interesting question. In the Caribbean Peninsula, which is the biggest country? The biggest country on the Caribbean, let's put it, the Caribbean islands or the Caribbean, which of those are the biggest country? What countries are in the Caribbean? Does Cuba count as Caribbean? Yes, it does. Cuba counts as Caribbean. Caribbean. I would say Cuba. You're right. Cuba. All right. That's 1 point. It's actually a few countries and some of our tax havens. The Dutch Caribbean island, which is one of the biggest tax havens, is also situated there. This is quite interesting. I didn't know that. I'm not going to ask you that question. Lithuania, which lies on the shores of the Baltic Sea, claims which capital city? Capital city of Lithuania. Yeah. Yeah, I have no idea. I don't know that part of the world very well. I didn't know it either. It's Vilnius. I can't pronounce it, so I'll type it for the guys. Maybe somebody can and maybe get that one for me. In 2007, who was the monarch of England? Monarch of England, Queen Elizabeth II. Yes, you're right. That's quite a tricky question because you immediately think, okay, who was in 2007 the monarch?
Some of these questions are for me. I'm working on a list now that I've created, and I'm like asking myself, where the heck did you get these questions? In which city will you find the Brandenburg Tor? The Munich? Brandenburg Tor. No. Munich? It's quite a famous video or concert that happened in front of the Brandenburg Tor, and also JFK made a speech there. Berlin. Right in front of, that's it, Berlin. And with his famous words, Ich bin ein Berliner, which means I'm a donut. What is the capital city of Cambodia, or the country called Kampuchea, which is located on the Mekong River? What is the capital city of Cambodia? I just know it was. It used to be a communist shithole. I don't know what the capital city of Cambodia is. There's only two cities that you need to know of in Cambodia. It's called, one is the capital city of Phnom Penh, and then the other one is where the Angkor Wat complex, all the Angkor temples are. And for the love of me, I've been there. And Siem Reap. I've forgot the name. I've got Alzheimer's, probably. Cat saying Herman is a donut. Thanks, Cat. All right, last question. Let's see. Let's see quickly. I'm just going through the list, and I've actually had such. In which European city will you find the statue of Mannequin Piss? I've never heard of it. It's a small little boy that urinates, and there's quite an interesting story around this boy. Apparently, he urinated on some fire or something like. I can't get that story. Remember the story, right? In which that city? story does ring a bell, but Paris? No. But north of Paris, you're very close. It's a country that's between Amsterdam. Netherlands and a country between Netherlands and France. Netherlands and France. Yeah. Country that's well, that what's the capital city of Belgium? Brussels. Yeah, Brussels. It's located in Brussels. Right. And there's your last question. Where will you find the world's deepest swimming pool? Kimberley. Swimming pool. Kimberley. World's deepest swimming pool. Sure. Who likes swimming? Probably like some eccentric place like New York. Nope, it's not the Americans. That I can guarantee you. Both of them. There's two swimming pools. That's both of them are in Europe. Rome. One is in Italy. You're right. Okay, I'll give you a Rome as Italy. One is I-40 or I-40, but the other one, there's another one. And you just mentioned the city. Paris. No, Brussels. Also in Brussels. Yeah, it's also in Brussels. The first, and that is at 34 meters, or Nemo 33, which I was privileged to do scuba diving. It's quite interesting. Nice. It's quite a, And now there's the next deepest one, and that's I-40, and that's in Italy. And I am beefed because I cannot go there. It's too expensive. And I need that one. Ernst, baie dankie dat jy vanaand deelgeneem het. Ek het 'n bietjie slegte nuus vir jou. Almal wat deelneem aan die kompetisie gaan deur na die finale toe, wat oor 2 weke gaan plaasvind. Jy gaan dan kompeteer teen Joe Emilio, Jeremy Nel van Jim Wolfe, en dan so een of 2 ander persone wat ek ook dan gaan opbring om vir die King of the Hill titel, King or Queen of the Hill titel. En heidaglik is Cat
in die chat is die Queen of the Hill. Sy het hom vol punte gekry op die finaal vorige keer. So ek gaan haar ook terugbring. So jy moet opskerp op jou toergeskiedenis en op jou wêreldmonumente en so aan. Ons sal vir jou 'n bietjie makliker maak. So 'n bietjie cheat vir jou in Suid-Afrikaanse vrae. Ernst, baie dankie dat jy vanaand opgekom het en bietjie vir ons uit jou oogpunt uit vertel het oor Suid-Afrika. Is daar enigiets wat jy wil vir ons sê dat ons dan die stroom eindig? Nee, ek wil maar net sê ek dink meer Suid-Afrikaners moet hulle eie land ontdek voordat hulle hinker na ander lande toe. Dit is Roger Scruton, 'n Engelse filosoof, het gesê dis altyd vir hom so vreemd hoe Engelse jeug na die verre ooste toe gaan om hulle self te vind of om 'n spirituele ontwaking te hê, want daar is sulke pragtige kathedrale en spirituele plekke net in hulle agterplaas is. En ek dink dit is dieselfde filosofie wat mees van toepassing is op Suid-Afrika. Jy hoef nie na ander lande toe te gaan om natuurpragt te sien van Suid-Afrika wat jy in Suid-Afrika kan vind nie vir baie goedkoper nie. Suid-Afrika is die wêreld in 'n land. Jy kan enige soort klimaties kry. Jy kan na 'n berg vol sneeu toe gaan, jy kan woestynduine kry, jy kan pragtige strande kry wat enige strand in die Caribbean sal skaam maak. Jy kan bergreekse hier kry wat jy nêrens anders nie. Ek bedoel die soort sigte wat jy sal sien in die Drakensberge gaan jy nêrens anders in die wêreld kry nie. Ek dink regtig Suid-Afrika het soveel potensiaal en goed wat jy kan gaan sien. Jy moet net bietjie weet waar om te kyk en bietjie navorsing doen. Ek dink jy kan nogal baie geld spaar. Jy hoef nie nou op daai trip na die Himalayas toe te gaan as jy eerder net lekker die Drakensberg gaan kyk. Of Nou kry ongelukkig mense soos ek wat 'n kewertjie my Allah het en as 'n vliegtyg oorkom dan wil ek op hom spring en saam sê ek gaan saam. As iemand 'n tas oppak kan sê ek klim in. Dit is nou maar party van ons het daai siekte. Nee, dit is waar wat Ernst sê is baie van ons ken nie ons eie land nie en ons wil internasionaal gaan. En dit is een van ons reëls as gesin. Een keer doen ons Suid-Afrika 1 jaar en dan 1 jaar buiteland. Juist om my balans te kry van ek kan sê dat ek my eie land toe en ook die wêreld en dan die twee by mekaar probeer bring. Maar Ernst, baie dankie weer eens. Groete en sterkte vir julle. Jy kan vir my aanbly terwyl ek gou die stroom beëindig. Almal wat in die chat is, for everybody in watching tonight, thank you for joining us. Please be as kind. As you can see, the zapper is still above Aaron's head. If you want to give something for Farmers Travels, I'm going to in the future start, instead of taking the money, I would love to start using it, and I'll talk to a few of my followers about this so that we can focus on maybe using this as a donation platform for people in need, or that I will also talk to you, Aaron's, that maybe in the future, but I will chat to you to use whatever money is generated from here as a donation platform for those in need. Guys, I'm going to say good night to you. Let me just get to my funky outro. And good night, everybody. Keep well, keep safe, and please do not fly SAA. And please support your local. I will still say Farmers Travels is boycotting SAA. I will not fly neither of their partners. And I would rather drive them down if I cannot fly. Good night, everybody. Keep well, keep safe, and don't let that COVID bug bite.